U bly saam met my na Filippense toe. Ons gaan nou lees daar. Ons gaan nie onmiddellik begin lees nie. Ons gaan nou daar lees. Filippense 1 gaan ons lees. En ek is opgewonde oor hierdie woord. En God is besig in hierdie tye waarin ons lewe met wonderlike dinge. Ek glo die kerk is bestem om vorentoe te gaan, nie agtertoe nie. Is u met my? Die kerk gaan in hierdie tyd nie 'n verlore mentaliteit hê nie. Ons het 'n wen mentaliteit. Ons gaan nie retireer nie, ons gaan vorentoe in die naam van die Here. O, as jy oorlog wil wen, moet jy vorentoe gaan. Jy kan nie wil teruggaan nie. Jy moet vorentoe gaan en grondgebied vat. En daarom sê ek, vyand, wees bewus dat ons is hier om jou grondgebied terug te vat in die naam van Jesus. Prys die Here. Ek het ek het nog nooit nodig gehad om tronk toe te gaan nie. En baie van ons wat dalk hier sit, het dalk iewers 'n geskiedenis van sê wie ek was daar almal 'n dag of twee daar. Dag of drie, week, maand of ek was amper daar. Maar die naaste wat ek aan misdaad kom is wanneer ek in die pos spoedkaartjies kry. En ek weet die goed kom by my aan soos 'n dame wat verlief is op 'n man in die oorlog en sy skryf hom. So kom hierdie goed na my toe aan. Nou ek bely dit vandag en ek wil u verseker, ek gaan daaraan werk. Ek regtig sal regtig werk daaraan. Ou moet die land se wette gehoorsaam. Maar ek het daarom al die voorreg ook gehad om te gaan bedien in tronke en so is hier baie mense wat hier sit onder ons vandag wat werklik ook 'n bediening het in die tronk. Tronke, ek weet tannie Ina het jare gewerk in die tronke. En dan weet ek vir ons kruiskyk kykers, Freek Vermaak is ook 'n man wat baie lief is om in die tronke te bedien en hy is in elk geval binnekort weer terug. Baie mense het gevra waar is hy? Hy gaan binnekort weer bedien op kruiskyk. Maar ek het ook die voorreg al gehad om met luidsprekers en met instrumente te stap deur die een tronksel wat hulle vir jou oopsluit en weer toesluit, 'n volgende ene oopsluit en weer toesluit, 'n volgende ene oopsluit en toesluit en partykeer miskien nog een of twee. En dan by die samekoms van al hierdie mense wat in tronke sit, dan by mekaar kom om net gesellig te wees en 'n bietjie te kuier met mekaar. Ons die luidsprekers opstel en die instrumente opslaan en begin sing en begin bedien. En hoe jy werklik mense sien wat daar sit en hoe hulle eintlik met jou spot omdat hulle geen tyd het vir God en God se saak en God se werk nie. Geen respek het vir God se saak en God se werk nie. En dan kry jy die ander persoon wat met sy vinger 'n traan oor die wange rol, wat 'n traan wat oor die wange rol afvee. En wat werklik roep na God en sê Here, ek het u so nodig. Nou wanneer ek by die poorte van die hemele inkom nadat ek Jesus gesien het, en definitief op hierdie stadium van my lewe het ek nog nie baie van my geliefdes verloor wat baie naby in is aan my is nie, behalwe vir my ouma en my oupa. En dan definitief op hierdie stadium van my lewe wil ek sê as ek na ek Jesus gesien het, is die volgende enetjie wat ek graag sal wil sien is Francisca Mans. Fransie,
Mijn oma. En dan mijn opa. En dan is daar iemand wat baie naby aan mijn hart lee. Iemand wat een vriend is. Ik wil hem een vriend noemen, want hij voelt deel van mijn leven. Iemand wat zoveel inspiratie in mijn leven gehad heeft en gegeven heeft. En ik geloof in elk een van u wat hier zit. En dis definitief Paulus. Paulus het ongelooflik baie sendbriewe geskryf. En baie van sy briewe wat hy geskryf het, het hy geskryf terwyl hy opgesluit was in 'n tronksel. En Paulus ken 'n tronklewe. En Paulus het soveel vir my en jou beteken. Want hierdie boek is vol Paulus se briewe. Geïnspireer deur die Heilige Gees. Gedrewe deur die Heilige Gees. Hy sê in Efesiërs 3 vers 1, om hierdie rede is ek Paulus, die gevangene van Christus Jesus, vir julle wat heidene is. En tydelik ken Paulus die lewe van 'n gevangene. En daarom wil ek hê moet ons nou Filippense lees en volgens navorsing sê hulle, het ek gelees dat die boek Filippense juis onder andere geskryf is terwyl hy in die tronk was. En Filippense of Paulus skryf aan die kerk van Filippi terwyl hy met boeie vas is aan sy gewrigte en aan sy enkels. Met 'n pen en papier sien ek hom sit, of 'n veer, ek weet nie wat hulle daai tyd gebruik nie, om te skryf. En hy begin te skryf aan die kerk van Filippi. Ek gaan nou 'n hele rukkie lees, en, want ek wil hê u moet regtig Paulus se hart sien, terwyl hy skryf. En ek wil hê ons gaan lees vanaf vers 1, Filippense 1 vers 1, en ek wil hê terwyl ons lees, wil ek hê u moet regtig vir Paulus sien, terwyl ons lees waar hy sit in 'n sel, met boeie om sy gewrigte en boeie om sy enkels. Filippense 1 vers 1, Paulus en Timoteus, diensknegte van Jesus Christus, aan al die heiliges in Christus Jesus, wat in Filippi is. Saam met die opsieners en diakens, genade vir julle en vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus. Vers 3, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. Kan ek net gou daar stop? Kyk gou vir my. As ek so oor hierdie gehoor kyk, wil ek u verseker dat ek wil soos Paulus, hierdie vriend van ons, hierdie man, hierdie held van ons, hierdie man wat ons inspireer, wil ek vandag vir u verseker dat wanneer ek in die week u gesig in my gedagtes kry, dan wil ek u verseker sê ek ook vir die Here baie dankie elke keer as ek aan u dink. Ons het soveel waardering vir u, en ek wil vir spesiaal vir ook ons kykers sê, vir al ons vriende en vennote wat regtig kruiskyk op die lig hou, wil ek vandag vir u sê, weet dat elke keer as ons aan u dink, dan sê ons vir die Here dankie. Vers 4, en ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met blydskap oor julle gemeenskap in die evangelie van die eerste dag af tot nou toe, omdat ek juis hier op vertrou dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Wie sê God het 'n goeie werk hier begin? Ek sê God het 'n goeie werk ook begin in kruiskyk, en God gaan alleenlik dit kan, man, dit, hy gaan dit klaar maak. Amen. Tot op die dag van Jesus Christus. Soos dit vir my reg is om dit van julle allemaal te dink, omdat ek julle in my hart dra, aangesien julle allemaal in my boeie, sowel
as in die verdediging en bevestiging van my evangelie, my deelgenote in die genade is. Want God is my getuie, hoe ek na julle almal verlang met die innige tederheid van Jesus Christus. En dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring. Omdat die dinge waar dit op aankom te onderskei, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van geregtigheid wat daar is deur Jesus Christus tot heerlikheid en lof van God. En ek wil hê dat julle moet weet, broeders, dat wat my wedervaar het eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het, sodat my boeie openbaar geword het in Christus onder die hele keiserlike lywag en by al die ander. En die meeste van die broeders wat in die Here deur my boeie vertroue gekry het, dit des te meer waag om die woord onbevreesd te spreek. Sommige preek Christus wel, ook uit afguns en twis, maar ander ook uit welwillendheid. Die eerste verkondig Christus uit naaiwer, nie met suiwere bedoelinge nie, met die mening om aan my boeie verdrukking toe te voeg, maar die ander uit liefde, omdat hulle weet dat ek bestem is tot die verdediging van die evangelie. Kom, ons stop net eers daar. Baie duidelik is hier twee tipe persone, twee tipe groepe, wat saam met Paulus in hierdie evangelie stry. Die eerste groep is die wat Christus verkondig uit afguns en twis. En dan kry jy die volgende groep wat dit doen uit welwillendheid, wat praat van passie, wat praat van genade. Ek weet nie van u nie, maar ek sê, o Here, ek wil die evangelie met passie verkondig soos nog nooit van tevore nie. Dit is nie iets wat net in my kop is nie. My godsdienst, my verhouding met die Here is nie net iets in my kop nie, maar is werklik iets wat hier binne leef en ek wil dit leef met passie. Maar die eerste groep, hoor gou-gou mooi. En dit bring my na die tye waarin ons lewe in hierdie dae. En dit lyk my die uitdagings van die kerk in die oë staan op hierdie oomblikke. En wat ons het, het Paulus al lank al ervaar. Want Paulus sê, hy sê, dat sommige preek Christus wel uit afguns en twis. En hierdie ouens, hoor mooi, is daar om verdrukking toe te voeg op die boeie van Paulus. Met ander woorde, het is asof hulle sê, Paulus, ons wil jou nie die tronk uit hê nie, bly jy maar in die tronk. Nie sondaars nie, nie skrifgeleerders en fariseers nie, mense wat Christus verkondig, wat sê, Paulus, bly jy maar in die tronk. En dan die, wat Christus verkondig met welwillendheid, sê, ons weet, dat jy bestem is tot die verdediging, Paulus, van die evangelie, en ons gaan by jou staan. En ek weet miskien, ek weet nie na ons, dan ons kykers en wie in die omgewing is vir ons en wie is teen ons nie. En ek weet daar is mense wat nou nie van my hou nie. En ek wil amper sê ek neem hulle nie kwalik nie. Jy mag hou van wie jy wil. Maar duidelik, ek meen nou wil ek hê jy moet hierdie prentjie skilder in die gedagtes. Hier staan Paulus met hierdie wete, daar's boeties, nie sondaars nie, boeties, wat hom wil hou in die tronk, en verdrukking toevoeg op sy boeie. En hierdie twee stryd van buiten dat hy in die tronk sit, en een gevangene is, met boeie om sy gewrigte en om sy enkels, moet hy nog worstel met hierdie saak. Maar ek het laas week vir u gesê, verander jou perspektief. En ek wil vandag vir jou sê, Paulus het geweet wat het is om sy perspektief
perspektief te verander, want wat sê hy in vers 18? Maar wat maak dit in alle geval op allerlei wyse, of dit onder 'n skyn of in 'n waarheid is, word Christus verkondig en hierin verbly ek my en sal ek my ook verbly. Ek wil sê ek gee nie om wie is vir ons en wie is teen ons nie, maar een ding weet ek, dat Christus Jesus word verkondig in hierdie land, in hierdie wêreld. O, en daarin moet die kerk om in verbly. Ek wil sê, dankie vriend Paulus. Nou weet ons, ek weet ek loop met hierdie worsteling oor hoe kry ons die kerk by mekaar en hoe kan ons as Christene werklik saam staan, en ek worstel in die nag met die Here oor hierdie gedagtes, maar Paulus kom verander my perspektief en hy sê, man, wat maak dit saak? Christus word verkondig en hierin verbly ek myself. Net 'n paar bladsykies aan. Vir die wat die Bybel het, jy weet die ou mensies het mos altyd gesê, jy kan nie oorlog toe kom sonder jou wapen nie. En daar is waarheid daarin, maar nie heeltemal nie. Want hier word ons toegerus om oorlog toe te gaan. Want die oorlog vind nie altyd hier plaas, en die oorlog vind by jou werk plaas, vind by die skool plaas, vind daar waar jy beweeg, daar is die oorlog. Amen. Prys die Here. Maar is goed om jou Bybel saam te bring, laat julle sien, ek praat nie nonsens nie. Filippense 4, en ek weet somme jy gaan nou dadelik dink aan vers 4. Maar nee, jy gaan nou saam met my vers 3 lees. Ok, lees gou saam met my. En ek vra jou ook opregte metgesel, wie is hierdie vroue? Wat staan daar? Behulpsaam. Wat met my saam gestryd in die evangelie ook saam met wie? Lees 'n bietjie hard. Ok, kom ons lees dit weer. Julle het nie mooi gevang nou nie. En ek vra jou ook opregte metgesel, wie is hierdie vroue? Dankie Here, ek is nie 'n vrou nie. Wat met my saam gestry het in die evangelie ook saam met wat 'n man is, en my ander mede-arbeiders, wie se name in die boek van die lewe is. Ek wil vandag vir jou sê, bewaar jou siel as jy my nie gaan help nie, want ek is die enigste ou wat hier kan sê jy moet my help. Dankie Paulus vir jou woorde in Filippi, wat jy skryf in Filippi, aan Filippi. Nee, dis om 'n tong in die kies gewees, so by the way, ek moes net bietjie die ys breek. Maar vers 4, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, want die Here is naby. Paulus verander sy perspektief. Hy het die volste reg om negatief te wees, sit met boeie aan sy gewrigte, sit met boeie aan sy enkels, word is in die tronk vasgevang, en hy moet daar sit en die kos eet van die tronk, en word mishandel en al die goeders, maar toch skryf hy uit die tronk selle uit, verander sy perspektief. En hy sê, man, ek sê vir julle, verbly julle altyd in die Here, want hy het 'n waarheid ontdek. Hy ontdek dit in vers 5, want hy sê, die Here is naby. Ek wil vandag vir jou sê, ek weet nie hoe lyk jou omstandighede nie, ek weet nie wat is die kruis wat jy moet dra nie, ek weet nie wat is jou omstandighede nie, uitdagings wat jy die gesig staar nie, maar een ding leer ons by Paulus, hy verander sy perspektief. En hy sê, daar is een ding wat, nie, wat die waarheid is, en dit is, die Here is naby, ongeag jou omstandighede, en omdat ons weet, die Here is naby, kan ons onsself verbly in die Here, en kan ons die blydskap van die Here hê. Paulus verander sy perspektief. Kom ons lees Handelinge, net so 'n paar boekies terug, of even bladsykies terug. Is hier nog oké? Okay? Ek is amper klaar, en allemaal wat bly is, sê amen. Daar is hy.
Handelinge 16 vers 16. Hier kom ons eie boetie vriend Paulus. En hy loop saam met sy vriend Silas. In Handelinge 16 vers 16 sê, en terwyl ons op pad was na die bidplek, kom 'n slaaf vind met 'n waarsende gees ons te. Wat vir haar eienaars deur waarsery groot wins ingebring het. Sy het Paulus en ons gevolg en geskreeu en gesê, hierdie manne is dienaars van God, die Allerhoogste. En hulle verkondig aan julle die weg van verlossing. Is u dankbaar dat die duiwels erken 'n man van God? Ek meen hierdie vrou is 'n dienaar van die, want sy's 'n waar, loop met 'n waarsende gees en het nie die regte gees in haar nie. Maar dat die vyand erken hierdie twee manne wat loop as 'n dienaar van God. En sy sê, hierdie manne verkondig aan julle die weg van verlossing. My gebed is, Here, dat wanneer ek loop in die strate, waar ek gaan, waar ek kom, laat die vyand so bewus wees dat ek is 'n dienaar van God en dat ek wel die evangelie van verlossing verkondig. Mag jy ook 'n oop boek wees vir die vyand. En wanneer die vyand jou sien, by jou werk, by jou in die straat, waar jy beweeg in 'n winkelsentrum, sal weet jy is 'n dienaar van God. En dit het sy baie dae lank gedoen, maar baie ontevrede daaroor het Paulus hom omgedraai en vir die gees gesê, ek beveel jou in die naam van Jesus Christus om uit haar uit te gaan. En hy het op dieselfde oomblik uitgegaan. Mense, wie weet, daar is nog krag in die naam van Jesus. Wie weet, daar is nog krag in die naam van Jesus. Ek kan ek hierdie geleentheid gebruik maak en sê vyande, in die naam van Jesus. Jy het geen plek in hierdie plek nie. Jy gaan uit in die naam van Jesus. Jy het geen plek in die huise van mense wat hier sit nie. Jy gaan uit in die naam van Jesus. Onder die autoriteit wat die hemel vir ons gegee het. En wat Christus vir ons gegee het. Vyand, jy het nie reg op hierdie mense se lewens nie. Vyand, jy het nie reg op hierdie kerk nie. Jy het nie reg op hierdie TV-kanaal nie. Gaan uit in die naam van Jesus. Ek wil vir elke persoon wat ingeskakel is op Kres kyk. Oralste waar jy my stem nou hoor. Wil ek het proklameer in jou huis. Daar's mense, ek hoor ATKV oor Drakenswil het kruiskyk in elke kamer. In Drakenswil, miskien sit jy nou daar in Drakenswil en jy het per ongeluk deur die kanale deurgegaan en jy het nou stil gestaan hier op hierdie kanaal. En daar's mense, soveel gastehuise wat kruiskyk in hulle kamers nou ook het. Miskien sit jy in 'n gastehuis en jy het stil gaan staan by hierdie kanaal. Dan wil ek vandag vir jou sê, en in elke huis proklameer ek oor Suid-Afrika, daar's oor die 700.000 dekoderers tans nou, in ons land Suid-Afrika, wat kruiskyk in hulle huis het, waar oralste waar my stem nou gehoor word, proklameer ek in elke huis, in elke gastehuis, in elke vakansieoord, proklameer ek dit reg oor Suid-Afrika, Satan, jy het geen plek in daardie huis nie. Satan, jy het geen plek in elke kind nie. In elke man, in elke vrou se lewe nie. Vyand, gaan in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Daar is krag. In die naam van Jesus. Oeh, ek voel in my gees siekte val. Siekte val in elke huis. Ek ervaar in my gees
Finansiële jukke word gebreek in die naam van Jesus. En God gee vir jou 'n deurbraak in jou finansies, in jou besighede, in jou omgewing waar jy werk, in die naam van Jesus. Van die vyand het geen reg oor jou nie. Ons beveel jou, ons kyk jou vierkantig in die oë, Satan. Jy het geen reg oor ons mense, oor ons lande, oor ons huise in Suid-Afrika nie. Halleluja. Ekskuus as ek so 'n bietjie opgewonde raak. My vrou sê vir my jy moet 'n bietjie kalm raak. En ek maar sy weet mos nou ek is 'n regterbrein kind. Ek het emosie. Die slim mense kan stadig en baie mooi praat met suiwere woorde en jou beïndruk met woorde. Ek het emosie nodig. So as ek so 'n bietjie opgewonde raak, is nie omdat kwaad is nie, is maar net ek so opgewonde vir dit wat koning Jesus gaan doen. Ek is so opgewonde vir die autoriteit wat die Here vir ons gee. Ek is so opgewonde vir dit wat hy vir ons gaan doen in hierdie kerke, vir dit wat hy vir ons gaan doen op kruis kyk, vir dit wat hy vir jou by die huis gaan doen. Dankie Here. Ek wonder wil jy net jou hande opsteek en sê dankie Jesus vir die krag in die naam van Jesus. Dankie Here vir die krag in die naam van Jesus. Vers 19. Toe haar eienaar sien dat die hoop van hulle wins weg was, het hulle Paulus en Silas gegryp en hulle na die mark voor die owerheid gesleep. En hulle voor die regters gebring en gesê, hierdie manne bring ons stad in opskudding, omdat hulle Jode is. Dankie Here, ons gaan Suid-Afrika in opskudding bring. Sê amen. Amen. En hulle verkondig sedes wat vir ons nie geoorloof is om aan te neem of na te volg nie, omdat ons Romeine is. En die skare het saam teen hulle opgestaan en die regters het hulle klere laat afskeur en bevel gegee om hulle met stokke te slaan. En toe hulle baie slaag gegee het, het hulle in die gevangenis gewerp en die tronkbewaarder bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Hy het toe, omdat hy so bevel ontvang het, hulle in die binneste gevangenis gewerp en hulle voete in die blokke vasgemaak. Hoor gou-gou, voor ons verder lees. Kry gou-gou weer die prentjie. Ek meen, hier kom hierdie twee boeties. 'N man wat soveel boeke geskryf het in die Bybel wat ons vandag lees, wat ons erken as God se woord, omdat Paulus geïnspireer was deur die Heilige Gees. Ek meen Paulus het ons geleer wat is genade. Paulus het ons geleer wat is liefde. Paulus het ons geleer wat dit is om in Christus te wees. Amen. Ek meen en hierdie man kom en hy en Silas is op 'n reis en op hierdie reis doen hulle net wat hulle harte is en neem autoriteit wat hulle het in Christus Jesus en jaag die duiwel uit. En as gevolg van dit wat hulle gedoen het, word hulle met stokke geslaan. En word hulle in 'n tronk gegooi. Kan ek gou-gou nou vir jou ietsie sê? Is nou baie mense wat gaan weet waarvan ek nou praat. Wie weet van omstandighede en mense dat die oomblik toe hulle hart vir die Here gee, toe is die hel los. Ja? Nou kom ek sê gou-gou vir jou. Hierdie vertel vir ons die hele plan. Wat jy sien, toe jy jou hart vir die Here gee, toe het jy vir die duiwel gesê laat jy gaan. Jy het nie meer reg in my huis nie. Jy het nie reg in hierdie ou se lewe nie. Jy het nie reg op my kinders nie. Jy het nie reg op my huwelik nie. Vyand in die naam van Jesus, gaan. En toe jy vir hom sê gaan, toe word jy met stokke geslaan. Ek meen, ek vat my eie skoonma. Sy het die wonderlike voorreg gehad om saam met ons by Jimmy Swagger te wees. En sy het groot geword in die kerk, want op daai stadium was sy toe nog nie bekeerd nie.
En ek het nou al vir julle gesê, ek is eintlik baie spyt ek het haar saamgevat, want nou moet ek saam met haar vir ewig in die hemel wees. En hoe bly jy nou saam met jou skoonma in die hemel? Nee. Dis sommer net 'n grappie. Ek is baie lief vir haar, sy ken my. Maar weet jy wat, en ek kan onthou van die dag wat sy hart vir die Here gegee het in Baton Rouge, Louisiana. En sy die duivel uitgejaag het uit haar lewe uit. En vir hom gesê in die naam van Jesus Christus gaan. Toe kom die stokke en sy word geslaan een na die ander. Omstandighede onbeheerbaar. Wat een ding na die ander. Dat ek op 'n stadium vir haar sê, moeder. En ek by haar staan en sê, ek weet, ek kan verstaan dat hy negatief is. Ek sê, ek ervaar en ek weet, hoe was jou lewe voor jy jou hart vir die Here gegee het, en nou nadat jy jou hart vir die Here gegee het, ek sien, dis nie lekker nie, maar ek sê, hou net vas, moeder, hou net vas, druk die Here, want daar is 'n prys aan die ander kant. Wie wat die vyand is nie happy met jou nie. Jy sit hier so, ek weet hier's mense, ek weet Charmaine, Chantel, sy nou dis nou die sy so derde keer wat sy in hierdie diens is. Haar kinders is by ons hier so in die skool. En sy kom en sy het besluit. Sy gaan vir die Here lewe. Hierdie vrou kom uit dodelike omstandighede uit. Haaglike omstandighede. En sy sê, en net laas Sondag, toe was sy hier, en sy sê, sy wil nou vir die Here lewe. En in die volgende week, na een paar dae later, breek in hulle huis en steel alles. En is asof die stokke uitgehaal word. En sy geslaan word, en die huis geslaan word. En jy sê, maar weet wat, ek het vir die vijand gesê, gaan. En ek verstaan nie, en ek is nou een gevangene van Christus Jesus, met boeie aan, en ek wil vir hom lewe, en vir hom alleen lewe, en ek word met stokke geslaan, ek sit in 'n tronksel, en ek weet nie wat se kant toe nie. Wie weet waarvan ek praat? En vers 25. O, prys die Here, en omtrent middernag het Paulus en Silas gebid in lofliedere tot eer van God gesing, en die gevangenes het na hulle geluister, en skielik kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenes geskud het, en onmiddellik het al die deure oopgegaan, en die boeie van almal het losgeraak. Woehoe! Wat het gebeur? Hulle het hulle perspektief verander. Paulus sê vir Silas, kyk hier, ons weet die Here is naby. Ons kan maar bly raak. Yes, Silas, my ou vriend, ons is nou net geslaan, omdat ons vir die duivel gesê het, goodbye, jy het die reg in hierdie lewe, en jy geen seggenskap nie, en ons het autoriteit oor jou, en die duivel weggejaag, en nou is ons met stokke geslaan, nou sit ons in die tronk, maar hey, kom ons verander ons perspektief. En die oomblik toe begin hulle sing. Nou, hier nou het ek baie om te sê, en ek weet nie wat om te sê nie. Waar begin ek nie? Maar kom, ek begin net gewoon, kom, ek moet eens kalm raak. Ek moet eens my regte brein kalm kry, dat ek by my data kan uitkom aan die linkerkant. Paulus en Silas verander hulle perspektief, in plaas daarvan. Hoor nou mooi, terwyl hulle moet negatief wees, mismoedig wees, ongelukkig moet wees, toe begin hulle lofliedere te sing in hulle tronksel. En ek hoor Paulus sê vir Silas, Silas, ons moet maar wag en kyk, wat gaan God doen, want iets gaan hy doen. Sê gou vir die ou langs jou, ons wag en kyk, want iets gaan hy doen. Amen. Ons wag en kyk wat iets gaan hy doen. En Silas sê vir Paulus, die wat nou laas week hier was, hy sê, Paulus, ja. Hy sê, jy weet mos wat beteken die woordjie wag. Beteken kawa. Hy sê, kom ons. Kijk, ek en jy, Paulus, is nou hierdie ou ding, draaikie, garing draaikie, en ons is breekbaar.
Maar weet je wat, wanneer ons kavaal met God en ons wordt ingeweef in hierdie dik touw in wat God is. En wanneer ons kavaal met die Here en ons wacht op God, dan wordt hierdie din garingdraaikie, dan krijg hierdie din garingdraaikie nieuwe kracht. Maar nie net nieuwe kracht nie, ongelooflike, fenomenale kracht. En wanneer ons kavaal met die Here, en twee touwe word een, en hierdie garingdraaikie word ingeweef met God, dan zweef ons soos arende, en stuig ons op soos arende, dan kyk ons van boaf, en ons sien een nieuwe perspektief. En toe sê Silas vir Paulus, hey, ek ken een kavaliekie. Kom ons sing een kavaliekie. Hy sê, kavaliekie? Hy sê, ja, net in hom wil ek bly. En sy woord ook in my, dan sal jy vra net wat jy wil en dit verkry. O, in my wandel en in al my weer, sal ek om loof en prijs. Want ek is sy kind, ja, koningse kind. O, net in hom wil ek bly. En sy woord ook in my, dan sal ek vra net wat ek wil. En dit verkry. Woe! En Paulus sê vir Silas, hey, maar ek het ander liekie, die Here wat ek dien. Hy is so wonderbaar, ja, die Here wat ek dien. Hy is so wonderbaar, hy haal my uit die dode en sit my in die lewe. Hy haal my uit die dode en sit my in die lewe. Woe! En hierdie manne hou kerk, en kan ek vir jy sê wat gebeur? God raak so opgewonde oor hulle perspektief in een tronksel met boeie om hulle gewrigte, om hulle enkels, en God begin koordanse, en toe God koordanse, en hy sit sy voet neer, toe staan die aardbewinge, en ketangs kom los, oh, en deure gaan oop. Ek wil vandag vir jou sê, kom in jou omstandighede, begin God te loof en te prys, in jou haaglike omstandighede, en jy kry God aan die beweeg, en God raak bly, omdat jy bly is in jou omstandighede. Woe! En as hy sy voet neersit, dan rik hy jou uit jou omstandighede uit. Hy rik daar ketings los. Deure gaan oop. Jy is vry. Jou verlossing is naby. Loof die Here. Sorry liefie, ek sal nie weer so skree nie. Oeh, Here, ek wil sê, laat God begin dans. Jy gaan God aan die beweeg kry, dat wanneer jy in jou omstandighede so donker soos vir het mag wees, God begin loof, dan gebeur daar iets in Godse harte, en God sit sy voet neer, en deure gaan oop, ketangs val af, en jou deurbraak is hier. Wat wil die duivel hê? Hy wil hê, jy moet negatief wees, en hoorom ek het die duivel uitgedryf, en hoe sit ek hier, in my boeie, o, ach, liewe Jesus, wees my ou sondaar genadig, en Here, ach nee, o, ach, ek is my ou wurmpie Jakob, en ach, ek is my ou sondaar, seker, ek verdien dit nou seker, nee man, tel jou kop op, Here is nabij, verblij jou in die Here, laat jou vriendelijkheid in allemaal bekend word, ongeacht jou omstandighede, laat God danse, en aardbewings bring geestelik, nie vleeslik nie, geestelik in jou omstandighede, so dat jy kan vrykom, woe!